Come. Right, so on that little page, and I'm not rewriting everything that's on that page, nee, so jy kan net saam met my daar lees. As ek iets wil bysê of so, dan sal ek dit skryf op die screen, dan weet jy moet ook aantekening maak. Right, so they start by talking about the gradient, nee? Nou, almal van julle sal onthou toe jy reguit lyn gedoen het, nee? Gradient is mos die verskil in y op die verskil in x. Nee. Okay, difference in y over difference in x. And then they show you a little example there, where they give you 2 points, the point of A and B. And then they take the y values, subtract them from each other, and then at the bottom, subtract x values from each other. Goed, nou, al wat jy daar moet onthou, en dit kan jy miskien as jy dit nie gaan onthou nie, maak vir jou nota. Jy moet dieselfde volgorde gebruik. You've got to use the same order, both at the top and the bottom. So if you take y value of A minus y value of B, you've got to use the same order at the bottom of your fraction. X value of A minus X value of B. Verstaan julle wat ek bedoel? Jy kan nie dan sê X waarde van B minus X waarde van A nie. Want dan gaan jou antwoord totaal en al verkeerd wees. Nee. But that is actually something that you have been taught in grade 9 already. Okay. Nou kom ons by die stukkie oor 'n inklinasie. So, yesterday, I'm hoping you already drew these. Nee? Okay, so, ek wil net gou eers vir jou hier verduidelik wat is 'n inklinasie voordat ek na daai bladsytjie toe gaan. So, I wrote here that angle of inclination, ek wil net hier so mooi maak, is 'n hoek tussen 'n reguit lyn en die positiewe rigting van die x-as. So, English people, that is the angle between the straight line and the positive part of your x-axis. Okay, so wat beteken dit? Nou, ek kyk gou, daar's my reguit lyn. Nee? Okay, nou my x-as is mos nou hierdie hele streep. But they talk about the positive part of my x-axis. Nee? Nou, as jy nou gaan kyk na jou x-as, daar's 2 arms, nee? Ek moet nou so opstaan. Regterarm is daai enetjie, linkerarm is die kant, nee? Which one of my arms represents the positive part of my x-axis? My regterarm. Nee, my regterarm. So basically, if I look at that line, it divides my x-axis into 2 parts, a right side and a left side. Stem julle saam? So die hoekie wat ek wil, op die stuk wat ek wil gebruik, is die regterkantste deel. So that's what they say, the positive side. Maak dit vir jou sin? Nee? Nou kyk gou, daar word 'n hoekie gevorm nou, tussen daai lyn en my x-as. This little angle here. Right? That is the angle of inclination. Maak dit vir julle sin? The angle between the straight line and the positive part of my x-axis. Okay, so kom ek skryf net gou hier. So vir jou, jy kan hom opdoen met 'n highlighter doen, net as jy wil, wat ook al vir jou werk. So, ek gaan nou vir jou sommer, kom ons sê daai. Okay, reg, ja. Daai hoekie is my inklinasie hoek. Ons gaan nou praat oor wat hy is en hoe groot hy is en al daai dingetjies. I first want you to identify the angle of inclination. Okay, let's look at that other example, the next one. Over here, okay, there's my straight line. Can you see it divides my x-axis into 2 arms, nee? A left and a right-hand side. En ons het nou gesê, the right-hand side will be the positive side, nee? So waar is die regterkant? Hierso. Stem julle saam? So where would the angle be? That. Sien julle dit? Huh? One of my, sorry. Is julle okay? Okay, ek sê gou weer. Okay, onthou, inklinasiehoek is daai hoek wat gevorm word tussen die reguit lyn. Okay, daar's my reguit lyn. Of kom ons maak hom net tot op die x-as.
en die positiewe deel van my x-as, the positive part. Now we said just now, remember when I did my arms? Regterkant of linkerkant, wat hier is die positiewe kant? Regterkant. So, trek dan die streepie aan die regterkant van daai punt. Van hierdie punt af, gaan ek na links gaan, of gaan ek na regs gaan? Ek gaan na regs gaan. Nee, so sien jy nou vorm hy vir my daai hoek. Sien nou by. Is daar daar vir oorklas naweekkamers 17 waar die kinders gaan ingaan? Oorklas naweekkamers 17 asseblief. So that will be my angle of inclination. Jou inklinasiehoek. Is julle reg? Okay, so would you guys be able to identify the angle of inclination? Is daar enige vrae? Okay. Good. Nou kom ons kyk gou daar wat sê hulle vir jou op die bladsytjie. Hulle sê vir jou, inklinasiehoek lê tussen die lyn in die positiewe rigting van die x-as. Okay, we have established that. No. Tan of the inclination angle is equal to m, meaning gradient of the line. Nou hierdie deel is eintlik waartoe ek werk. Nee? So, in this part you've got to study. Tan of that angle en kan ek hom nou maar theta noem, nee? Tan van theta gaan gelyk wees aan die gradiënt van daai lyn. Okay, so, how would we use this in sums? They will either give me this angle, and then I use it to get the gradient of that line, or they give me the gradient, and then I can work out the angle. Okay, so ek gaan dit gebruik deur hierdie formule te gebruik. Tan van daai inklinasiehoek is gelyk aan die gradiënt. So skryf miskien net hierso vir jou. Daai is jou inklinasiehoek. Daai hoekie daar waarvan ek praat. That is your angle of inclination. Okay. Right, any questions so far? Okay, nou, ek gaan gou daai voorbeeld doen wat op jou bladsytjie is, maar ek wil hom net skryf dat ek vir jou kan highlight en oorskuif en. Kan ek maar hier skep? Is anyone still copying here? Okay, so I know I'm writing on the screen, but that's on your little sheet. At the first one it says find theta f. The gradient of PQ is equal to 2/3. Nee? En dan gaan ons nou 2 doen. 2 sê hulle weer die gradiënt van RS is minus 4/3. Okay. Goed, so hulle wil hê, vind my daai inklinasiehoek. Right, so we start by saying, how does this formula work again? We know that tan theta will be equal to the gradient. Nee, maar in plaas van gradiënt, kan ek mos nou dit gaan skryf. Do you guys agree? Nee. So, instead of gradient, I'm going to say 2/3. Want dis hier vir my gegee dat die gradiënt is 2/3. Jy moet my nou dadelik stop as jy nie by is hier, né? Okay. Then, from there, usually, toe jy gewone trig mos nou mos hoekies gaan uitwerk, het jy gesê, wanneer ons die hoek soek, dan druk ons mos shift, né? Okay. Ek dink hulle sê om die ergens op jou bladsytjie. Okay, ons by die volgende ene.
Right, so as jy nou vir my gaan sê, shift tan 2/3. Gaan miskien net daar vir jou sê, dan gaan jy kry hoe groot my hoekie is, so theta is dan 33,7. Nee, okay, maar dit is mos daar vir jou gegee. Skryf miskien net daar vir jou dat jy moet sê, ek sien hulle sê daar, second f tan 2/3. Alright, sê jy by? Goed, kom ons kyk gou by die volgende enetjie, selfde prinsip. Gradient of RS is equal to minus 4/3. Okay, I need to find the angle of inclination. So the formula for an inclination angle is tan theta is equal to the gradient. Maar nou gaan ek in plaas van gradient, gaan ek sê minus 4/3. Nee. Now, this part is important and it says it there on your page. Maybe take a highlighter and highlight it. It says do not push negative. Nee? So hierdie moenie gebruik okay, moenie hom gaan gebruik nie. Hulle sê daar vir jou, if the gradient is negative, then 180 minus calculate the answer. Want, denk gou vir jouself mooi, nee? As ek 'n reguit lyn het met 'n negatiewe gradiënt, kyk gou daar. Sê nou maar ek gebruik, ek gaan vir jou iets check. Tan minus 4/3. Okay. Tik gou vir my in jou sakrekenaar in, daai negatiewe hoekie. Use the negative angle. So press shift 10 and then minus 4/3. Wat gee jy dan vir jou? Negative 53. Can we get a negative angle? Can you get an angle that's smaller than 0? Kan jy so 'n hoekie kry? Nee. Nee? Jy kan nie so 'n hoekie kry nie. So dis onmoontlik, nee? So dit gaan dadelik ook vir jou sê, jy het nou gou iets verkeerd getik. Alright? So, take out the negative. So meaning shift 10 4/3. Wat gee jy dan vir jou? Gives you the same answer, but then it's a positive. Nee? Okay, maar, kyk gou mooi, dis 53. 53 is kleiner as 90. Nee, met ander woorde, as jy nou gou mooi gaan dink, hier, ja kom, daai, sal 'n 90 grade hoekie wees. Nee, met ander woorde, 50 gaan omtrent hier ergens sit, daai stukkie. Sê my saam, en dis aan te ver van my lyn af. Nee, so, whenever you see a negative, that must ring a little bell that you must say 180 minus that help angle, wat ons nou het van 53. Want kyk gou na hierdie hoek. Waar is my inclinasiehoek? Hierdie is mos my inclinasiehoek. Nee, that's my angle of inclination. Can you see that that is way bigger than 53? Nee. So, jy moet dan vir gaan sê 180 minus daai hulphoekie van 53 en jy sal sien op jou bladsy gee dit dan vir 126. En like hierdie hoek of hy min of meer 126 kan wees? Ja, dis nader aan die waarheid. Nee. Is julle reg? Want hy is it's an obtuse angle. Dis 'n stomphoek. Nee? Onthou 53 is 'n skerp hoekie. Right, so onthou net as daar minus is, moenie dit gebruik nie. Ek gaan nou sommer hier skryf. Dit beteken 180 minus hulphoekie. Maak dit sin vir julle? Does that make sense? Okay, so I am going to get my help angle
will then be the 53, kom ons rondom af, 1. So dit gaan theta wees 180 minus that help angle of 53,1. So het geef my 126,9. You guys good? Julle reg? Okay. Voor ek aan die regterkant van die bladsy gaan praat, kom ons gaan gou nog aan met 'n bietjie inklinasiehoeke. So dit wat ek nou skryf, moet jy definitief. You've got to copy these down, right? Can I skip? No one still copying here? Ek het nou vanoggend graad 10 hier gehad, so ek wil gou vir julle net ietsie soortgelyks wys. Right, kyk gou hier. Ek gee vir jou daai sketsie, né? Nou gewoonlik, if I give you something like that, I want you to see it as a triangle, meaning if I connect that over here. Now the coordinates that I give you, that x, y. Hierdie x is mos my afstand by x, and that is basically this. Nee. And the distance at y will be this one. Do you guys agree? Nee. Okay, nou. Hoe kan ek gradient kry van daai swart lyn? Sê maar. Wat gaan my gradient wees? Hoe werk ons nou weer gradient uit? Difference in x. Okay, nou doen dit hier. Ja? Sien my graad 10 het dit vanoggend en vir my het dit gevoel, julle het dit eintlik al, kyk gou hier. As ek vir jou so 'n lyn gee. Nee? Of wag, kom ek trek hom net so bietjie meer so. Aan 'n kleur miskien daar. En ek sê vir jou, hy sny hierso deur 3 en daarso deur -6. Nee? As jy het maar die gradient moet kry. Julle is gewoon aan jy 2 koördinate. Nee, got 2 coordinates and then from there you get difference in y over difference in x. But there is a shorter method too. If it forms a little triangle like it does over there. Sien julle daai driehoekie? Wat is dan my verskil in y? Hierdie. Oh. Wat was dit? -6. Wat is dan my verskil in y? Hierdie stukkie. Wat is daai afstand? 6. Nee. En my verskil in x is dan hierdie stukkie. En dit is 3. So gradient is 6 op 3. Met ander woorde 2. Dit is net 'n kort pad. Want kyk gou op jou naai. Ek sien jy is so lekker nie. Daai swart driehoekie wat daar gevorm word. Nee? Ek vat sy y afstand en sy x afstand. Nee. Maak dit sin? Dis nog steeds verskil in y op verskil in x. Dis net 'n korter manier. Of wat my graad 10 nou vanoggend gehad het, is hulle, ek gaan dit nou hier uitvee. Hulle het gehad dit. En dan is daar vir hulle hier so 'n driehoekie gegee. Wat hulle sê
3 en 6. So wat gaan sy gradiënt wees? Wat is die verskil in y? Daar's my y. So dit is 3. En my verskil in x is mos hierdie deel 6. So die gradiënt is hierso 0,5. Maak dit vir julle sin? So sometimes if you don't have two coordinates, you can look for that little small triangle anywhere on your sketch. Okay. The difference in y we basically get by looking at the y side of that triangle. The difference in x kry ek na die x gedeelte. Nou wil ek net gou sê want hulle het vanoggend met dieselfde ding gesit en struggle. Hoekom gebruik ek nie, why don't I use -6 over there? Because then my answer would be -2. And is this line a negative graph? Okay, en onthou, jy kan dit so ook onthou. Distance, afstand, is never negative. Hoe kan ek sê dis minus 200 km Kaap toe? Jy kry nie dit nie, né? Okay, afstand is altyd positief. So that's a different way of also remembering. Any questions? Okay, goed. So, gebruik nou daai selfde. Use that same thing. Over here. Kyk gou my klein driehoekie. Difference in y will be a. Difference in x will be x. So sien jy dat ek hier kan sê my gradiënt is met ander woorde y op x. Does that make sense? Sê hulle reg? Okay. Goed. Kom ons sê voorbeeld 2. Vind inklinasiehoek. So, OP, hoofletters. Okay, so over here I'm giving it all in words. So I'm saying find the angle of inclination of OP if the gradient is 5/2. Okay, so because they talk about angle of inclination, I'm going to know that I've got to use the formula of tan theta is equal to the gradient. Okay, now what was given to me? The gradient. Nee, so dan gaan ek sê tan theta is gelyk aan 5/2. There's your first mark. Okay, vir die formule en die instel daarvoor. Right, now quickly work out what would theta be. Hoe gaan ek dit nou weer doen? Shift tan en dan jou gradient. So hoeveel is theta? Wie wil sê? Good. Rondom af tot 1. 2. Okay. So 68,2. Het julle hom so? Goed. Ga julle gou enetjie heeltemal op julle eie doen? Can I skip? Anyone still copying you? Okay. Ja, wat jy die gradiënt gaan sê het y op x, ja. Hier op 3. Sê julle, Megan, is jy klaar? Okay, skryf gou af en dan teken jy vir my en dan gaan jy doen, hè?
Okay, I'm all clear met die perse. Everyone done with the number 3? Alright, so they say calculate alpha if the gradient of RS is minus 4/3. Now, first things first, wat moet jy onthou met daai minus? Do not use it when you get the angle. Wat moet ek gebruik wanneer ek daai minus sien? 180 minus the help angle. Okay, so we're going to start off with saying tan alpha will be equal to the minus 4/3. Daar sit jy nog jou minus in, want jy kry die punt omdat jy hom instel in die vergelijking. Jy moet mos sê, tan van die hoekie is equal to the gradient. Nee. Right, from there on, I first get my help angle, meaning shift tan, and then not the minus, net 4/3. En dit geef my 53,13. Nee. Okay, now om vir alpha te kry, to get alpha, I'm going to say 180 minus that help angle. And that means that alpha will be 100, is it 107? 26, sorry. 0,87. Right, who got that? Wie het hom gekry? Goed, mooi. Kijk, ja. Ek hom tot 2 desimaal. Ja, sorry. Ek het nie nou vir jou spesifiek gesê oor die desimale presies. Okay, now at example 4, and what we've been doing so far is we just worked out the inclination angle. Right? Maar in die eksamen of in die toetse, gaan hulle hom nie vir jou so eenvoudig vra nie. What they are going to do is they're going to give you something like example 4. They either want you to work out a whole different angle, met ander woorde, sê maar daai enetjie. Okay? So that's one way that they can ask you. Calculate angle LMN. Of, hier het ek hom nou so bietjie anders gestel. Ek het vir jou gesê, dat LMN is 90. I'm telling you that is 90. All you've got to do is show me how I got to that. Sê vir my, hoe het jy uitgekom dat hy 90 is? Okay, right. Now, whenever they ask you something like that, please remember that you are going to use inclination angles. Now, you will see that these two lines, sorry, ek weet is baie irriterend hier. These two lines, along with the x-axis, forms a nice triangle. There. En van dit af kan ons baie goedjies gaan aflei. Hulle wil hê ek moet spesifiek praat oor daai hoekie. Nee. Okay. Nou, kyk gou-gou. Wat is die inklinasiehoek van LM? Waar sal hy lê? That would be this one. Right? Is julle reg? Waar gaan die inklinasiehoek van MN lê? Hy gaan nie buite lê. Nee? En wat is die hoekie waarmee ons wil werk? Daai ene. Now what do you see? I've got two interior angles and I've got a exterior angle. Sien julle dit? En wat weet jy, wat is die reël van 'n binnehoek? Die twee binnehoekies is gelyk aan die teenoorstaande buitehoek. Nee. So dis eintlik waartoe ons op pad is om te werk. En is gewoonlik wat jy hier moet doen. Okay, jy het gewoonlik twee inklinasiehoeke en dan is daai derde hoekie way off. En dan gaan jy sien,
Dis omdat ek die twee binnehoekies kan by mekaar tel om daarby toe te gee. Okay, I'm gonna stop there. Kom maar gou kyk. En meneer de Berg se klas by mekaar kom. Dit is kamer 39, asseblief. Al die eerstespan seuns en meisies, hockeyspelers, moet dringend by die vlakpaal by mekaar kom aan die begin van pouse. Die volgende leerders moet by die algemene wag. kantoor kom asseblief. Ek gaan vir jou 3 sommetjies gee. Kyk geweet. Bianca van die Westhuizen, Angelique Morkel en Ethan Africa. Alle onder 15 rugbyspelers wat môre na die proewe toe gaan met meneer Jordaan voor die nuwe saal kry. Kyk gou daar. Mrs. Heracles, 14, please come to the office. Die volgende lys leerders moet asseblief 'n draai maak by die finansiële kantoor. Daniel Grobler, Bion van die Westhuizen, Mishka Sedan, Nadia Pina, Lijn Abrams, Raihan Mohammed, Shanai Panther, John Reitupidu, Jody Rice Willemse, Clarice Willemse, Charlene Kyk gou. Leah Burma Bande, Ek waarsku net. Shaquille Fransman. 10.1 en 2 gaan vir jou maklik wees want dis net gewone intonasiehoek. 10.3 moet jy so klein bietjie jou verbeelding gebruik, maar onthou wat ons hier gedoen het, wat ek nou daar begin verduidelik het, né? So gaan kyk of jy so bietjie kan gaan self kyk. Alright, net daai 3 sommetjies. Dis baie vinnig. Dit is regtig baie vinnig.